And there we are. Infostream Namibia on this beautiful Friday morning in Windhoek. Dis lekker om julle hier saam met ons te hê. Goeiemôre. Vandag het ek die pragtige Julia Binge wat saam met my uitsaai. Hierso. Dis lekker om jou op die show te hê, Julia. Kaufeee, is heerlik om hier te wees. Yes, and we are on Food Fridays, believe it or not. Kyk hier so 'n bietjie in die agtergrond. Hier het ons die pragtige Jenna en ook Rami daarso, as julle net so 'n bietjie kan waai vir die mense. Hulle het spesiaal opgery van Walvisbaai om vandag hier so by ons te wees. Baie welkom julle twee. Ek dink dit gaan heerlik wees. Yes. Okay, so we've got a jam-packed session for you today. Julle moet oplet in die klas. Daar gaan 'n paar vrae gevra word. En dan het ons natuurlik verskillende hampers wat ons vandag gaan uit wat noem ons kompetisie hou. Ja, ons Vadersdag kompetisie vandag. Heerlike pryse hier om vir julle weg te gee. Yes. So luister mooi, daar gaan 'n paar hints wees. En as jy die vraag reg antwoord, kan jy 'n lekker prys wen. Nou ja, so ons gaan vir Jenna of vir Wynand wat ook daar aan die ander kant sit en Eugene vra om later vir ons 'n paar foto's te vat. And yeah, it is a beautiful morning in Windhoek. Die temperatuur is eintlik baie nice. Dis 'n heerlike oggend. En kom ons begin sommer die Vrydag met dit. Proost julle. Proost, né? Proost. Nice of you. Jy sien, dit lyk altyd vir my so lekker as julle hier sit en bier drink. Nou kan ek ook. Proost julle. And then we've got to apologize for yesterday. Yesterday we had a communications problem with one of our suppliers, communication suppliers. So yesterday, unfortunately, we had to schedule a previous show, which we did. So we couldn't go live yesterday, but here we are today. Food Fridays. Die van julle wat in Windhoek is, kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill. Kom drink 'n yskoue bier saam met ons. Yes, enige tyd. Ons wag vir julle. Okay, a little bit later, we're going to be talking to Jenna, who, with Rami, specifically drove up, hulle het nou opgery van Walvisbaai af, hier na Windhoek toe, om 'n Biltong Potjie te kom maak. Jenna gaan vir ons nou vandag leer hoe om 'n Biltong Potjie te maak. Ek het nog nooit in my lewe Biltong Potjie geëet. Ja, ek sien ook baie uit daarna. Het jy al eendag geëet? Nee. Okay. Gewoonlik sou ek gesê het, ek eet eerder my biltong met botter, maar ek sien uit na hierdie potjie hoor. Ja, definitief. En dan was daar spesifieke mense, ons noem hulle nou sommer met die naam chef Andrei van Sail, wat 3 dae gelede vir my gesê het dat 'n biltong potjie is blykbaar nie offisieel 'n potjie nie. 'n Potjie is 'n potjie. Jy braai die eie aan en dan sit jy jou vleis in en jou groente en so aan. So blykbaar is 'n biltong potjie nie offisieel 'n potjie nie. Dis soos Pluto. Jy weet Pluto die planeet? Ja. Jy weet hy's offisieel nie 'n planeet nie. So we're going to have to check that out a little bit later, whether we and you, almal van julle wat op die show is, of die biltong potjie klassifiseer as 'n offisiële potjie. Nee? Ons sal 'n bietjie daar moet check. Kyk, ek wil net gou by sê, Amanus, dit kom nou van die manne wat met 'n checkers braaibroodjie opgedaag het, nê? Dit is reg. Nee, Andrei. Ja. Ja, ene wat hy gekoop het en net warm gemaak het. Yes, net so. One of those, né? Okay. So, just that you know, we've got a competition coming up. Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie pryse, Julia. Okay, so ons het 'n heerlike hamper gekry van Farm and Ocean af. Liesel, weer eens baie dankie vir jou ondersteuning met alles wat Infostream doen. Ons waardeer jou so baie. So by Farm and Ocean het ons 'n lekker charcoal pak gekry. Jy steek hom net aan die brand. Dis 'n Insta-Light, 'n 2 liter Coke en dan hierdie heerlike Jack Sparrow brandy. So 'n brandas. Is hy 'n Jack Sparrow of net 'n Sparrow? Of sorry, 'n Sparrow brandy. Ek weet nie of Jack enigiets sal met Karate water. So dit klink vir my soos Jack Sparrow. Sparrow brandy. 'n Sparrow brandy, karate water, handcrafted, created by Jack Sparrow. Really? Yes, so dit is 'n Jack Sparrow brandewyn. Nou ja, toe. So en dan het ons 'n lekker meat sticks pakkie, ons het 'n biltong pakkie en dan hierdie lekker koelsakkie van hulle is daarby. Ons gaan vir julle later in die show 'n vraagie vra hieroor, so let mooi op. En dan hier in die middel, ja. Hierdie is die heerlikste whisky ooit. Ek het dit al geproe, is 'n Tommy Ballard's whisky. It's a triple distilled, by the way. Yes, dis heerlik. What I found out from the supplier, whose name we're not going to mention, this particular whisky is almost $60 Namibia cheaper than some of your other favorite bottles. Yes.
Ons noem ons los dit daar. Okay, champagne vir Vadersdag hierso. Ja, ons het 'n Valera Pulse of Nectar. Cap Classique champagne hier. So ek dink pappa kan hom dalk vir sy mamma ingooi terwyl hy die whisky sit en drink. Daar's hy. Yes. En dan natuurlik 'n baie spesiale prysie hiervoor. Is 'n Onderberg horlosie. Soos daai in die ou dae. Wat noem Yes, jy daai it's called horlosie? a pocket watch. A pocket watch. It's the one that, what is that famous detective in sy maatjie? Sherlock Holmes. Yes. Hy het altyd sy pocket watch so uitgehaal en dan het hy die horlosie oopgemaak en gekyk hoe laat dit is. This one in particular is from Underberg. And jy klik hom so en dan maak hy oop. Dan sien jy al die binnegoed en wat en dan wen jy hom op. Jy moet hom elke dag opwen en daar's instruksies by. Jy mag hom nie meer as 25 keer draai nie, anders te pop daai springetjie on the dan leer jy inside. my nou ietsie. Yeah. So that is what we are having for today. And then het ons a hamper. We've got a hamper here from somebody who's not new to Infostream. It's Chef Terry. Remember Chef Terry, the famous one? Yes. He's given us a hamper of all his famous sauces. Chili sauces, normal sauces. Ek is nie heeltemal seker wat hy alles hier voorberei het vir ons nie. So ek sien daar's ook spesiale spices en allerlei goed wat hy daar ingesit het. So these are the 3 hampers that we are giving away today. So moet asseblief nie weggaan nie, bly ingeskakel by Infostream Namibia. En ja, ons het nou al 'n klomp maatjies hierso by ons Yes. hierso. Ons het vir Eugenie hierso by ons ons het vir Wynand, ons het vir Jaco en soos dit almal hierso by ons by Nico's Pub and Grill. So kom maak 'n draai hierso by ons en dan drink julle 'n koue ene saam met ons op hierdie wonderlike Vrydag. Yes, en onthou mooi na die vrae te luister, mooi na die show te luister want jy kan dan een van hierdie 3 hampers wen of al 3 as jy vinnig genoeg is. Yes. Ongelukkig moet ek die draer van slegte nuus wees vandag. Hoekom? Want ons Suid-Afrikaners kan ongelukkig nie Ja, die deelneem nie. bloemfonteiners. Piet, jy Pak mag jou nie tas, deelneem nie. Ja, Piet, pak jou tas en trek na Namibia toe Heeltemal dat jy reg. ook iets kan wen asseblief. Dan kry jy ook nie so koud nie, Piet. En ek weet jy het my nommer ergens het jy my nommer gekry. Ek wonder of Dirk nie my nommer uitgelek het na Piet toe nie. En Piet kom klim net in jou kar en kom na ons. Then also some of our friends that are in Angola, Eben, daar buite, ek weet jy's in Angola, maar een van die dae is jy weer terug en dan kry ons jou weer op die show. Okay, so agter ons is die vure aan die brand. Ons het vir Jenna kom gou hierso na ons toe asseblief. Ons infostreamers, hierdie is die pragtige Jenna. Sy en Rami het spesiaal van Walvis Baai af opgery, spesiaal vir vandag. En ons moet vir julle sê baie dankie. Dis heerlik om julle twee te hê. Wonderlik. En ja, hulle is van die maatskappy Photo Ventures. Ons gaan 'n bietjie met Rami later gesels terwyl Jenna in die agtergrond die pot maak. Ons gaan ook 'n bietjie met Jenna praat oor die potjie. So bly ingeskakel. Moenie weggaan nie. We're just taking a commercial break and we'll be back in a jiffy. Kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill.
vat dit vir ons op Vrydag. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Yes, and we've got a whole bunch of info streamers that are online that have reminded us of something. Ja. Nee? Wat is dit? Julia het van die pryse vergeet, ekskuus. Nee, dit is nie jy nie. Afgesien van hierdie heerlike pryse wat ons nou aan julle voorgestel het. Ons het hoe jy daai ene gedoen nie. So, Ons het hierdie ene gedoen. Nee, ons We het did this Chef Terry, I spoke about the sauces. jy Ek het het dit gepraat gedoen. van die Ja, sauce. sien jy. Ons het nog 2 So pryse. afgesien van hierdie heerlike 3 pryse het ons nog 2 pryse. Okay. Een van hulle is 'n sonbril for free van Right. My Eye Optics. So as jy Yes. hom vandag wen, kan jy na My Eye Optics toe gaan en jy kan vir jou sonbril gaan uitkies. Right. 'n mans sonbril. Okay. En dan nog 'n lekker prys wat ons het is hierdie Tatekulu trailer wat hier by Nico staan. Ja. 'n Voucher ter waarde van R300 vir 'n lekker cut en shave. Daar's hy. Hare en baard. For as jy Father's Day. georganiseer. Then you organize. So go to Tatakuru Barbershop for a cut and shave, mits jy die prys wen. Okay, so ek dink dit is nou tyd om die eerste prys weg te gee en dit is hoe dit nou gaan werk. Okay. Op ons linkerkant is ons Vadersdag prys, our Father's Day prize from Farm and Ocean. Once again, thank you Farm and Ocean, and also Liesel, who's made this possible for us. And daar goed nou, sure. Nou gebeur die ding. Lekker koei. 'n lekker koue ene Dankie met Marceline. 2 onderbergs. Kom dit van Nico's Pub and Grill af, Ja, né? meneer, Daar's hy. op die huis. Die op die pragtige huis. Marceline julle. Ja. Marceline, who's one of our favorite waiters here at Nico's Pub and Grill. Okay, so Julia, Yes. what we're going to be asking is we're going to ask you the question, and then you guys have to go into the comments section, and you will need to answer the question in the comments section. Yes. Okay. Die eerste een wat antwoord. Ja, op die linkerkant vir hierdie Farm and Ocean prys sal ek die vraag vra. Jy Ek dink kan dis hom maar maar net, nee. Okay. So, wie is Kaufeee se mede-aanbieder vandag en ons soek die naam en die van asseblief. The first person that puts that into the comment section, you will win the prize. Ons drink in die tussentyd 'n oendie. Ek wag. Prost. Hoekom is dit altyd een prosit? Hoekom is dit nie 2 prosit nie? Okay, so please go and type that into the comment section. We are waiting for your answers. And let us know. Ek weet ons het vir ou Gerard Steenkamp op en onthou net, nee, familie en vriende mag nie deelneem nie. Lisel Kotse. Kyk nou hierso. Pierie. Ai, Piet Spies, ons het mos gesê jy mag nie deelneem nie. Jy's mos in Bloemfontein. Wat sal ek nou sê? Asseblief tog, ons vat maar die tweede persoon hier. So Piet, hallo, trek Baie net hier dankie toe. Piet. Dis amazing dat Dis- jy weet wie ek yes. is, hoor jy? Yes. So trek nou Namibia toe asseblief. Okay, so we're just going to show you our Father's Day competition day today. And we've got that hamper from Farm and Ocean. The first person who can tell me who's my co-presenter this morning, and we need a name and also a surname. Kom, laat julle vingers bietjie tik. Dit vat vir my net hopeloos te lank. Heeltemal. Het hulle nie data nie of wat?
Dit lyk vir my die mense is vandag aan die bed of Okay, siek of alright. net nie lus om met ons te praat nie. Ek weet nie wat gaan aan nie. Okay. Of hulle wil nie hierdie heerlike prysie wen nie, dan kan ek en jy dit maar Ek kan nie glo dat niemand weet dat Julia Binge met my uitsaai vandag nie. Kom ons kyk, Wow, ons het nou nog so 'n paar fascinating. mense hier bygekry Weet vandag. ons, you can win this wonderful Farm and Ocean hamper this morning. Piet sê hy mag antwoord want hy ken al almal in Namibia. O, ek sien so. Maar dan moet jy maar hiernatoe trek, hoor. Of dink jy ons moet nee, ons kan nie dit die reëls verander nie want anders Nee. as Dirk terugkom dan word Ja, Kaufeee ons is in weer die sop. Ja, dan is ons weer in die sop daarso. Okay. So, As sy Wie is dit? Tia Skutte. Tia Skutte. Well done. Congratulations, Tia. Well done, Tia. Big round of applause, everybody. Yes. Vir Tia. Tia, jy het die Farm and Ocean hamper gewen. Well done, congratulations. Kom, maak gou 'n draai hierso by ons. Ons weet jy is alleen want jou man is ook op daai trip wat Dirk is. Kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill. Right. We are just going to quickly have a look at some of our advertisers with us this morning. Right, and then we've got Frosties this morning, refreshment unleashed. Get your ice from Frosties. Frosties, our ice provider, Darren and his team, they will take care of all your ice needs, whether you are in a big business, a small business, or even just at home. Go and get your ice from Frosties. Then we'd like to also thank the Total Group of companies, the Total Security, Total Realtors, and also Total Trailer Hire. Baie dankie vir julle ondersteuning, Total Group of Companies. En julle kan hulle natuurlik by daai volgende nommers kry. 264 8141 51144. Of as julle huise wil verkoop of huise wil koop, gaan julle na Janita toe. Sy is by +264 81272 7260. En as jy 'n trailer nodig het, dan bel jy net 264 81415 1144. Stock, stock, stock. Over here at Global Parts, we pride ourselves on having stock. And if we don't have it for you, we're definitely going to get it for you. But there's a high chance you'll find stock. So come down to Global Parts for all of your car needs. Get stock. En daar is ons terug. Okay, I know Pierre, I know. Jy is baie eager vir vraag nommer 2. Want dit is natuurlik die Tommy Ballads en wat is daai ene se Dis daai naam? heerlike Valera, Pulls of Nectar. Dit klink so romanties, Stop hoor it. hierso. Ek is nou oor dit. Saam met 'n pocket watch van Onderberg. Okay. So Julia and I, we will still think about what question. Het ons 'n vraag al vir die storie? Kan nie onthou nie. Okay, ons sal nog 'n ander vraag dink. Maar well done Tia Skutte, jy het die Farm and Ocean hamper gewen. En dan is daar nog kommentare wat op die oomblik deurkom. Moet ons eers vir Chef Terry die hamper weggee of dan die Onderberg of eers, wel nie die Onderberg nie, dis die Tommy Ballards, dis die champagne en die Onderberg saam met die Onderbergie wat langs die pocket watch is vandag. So let us know which one we should be doing. Okay, we're going to look at the headlines of the newspapers. Nogal baie interessant vanoggend. There seems to be a bit of a medical aid issue in Namibia. Julia, ken jy vir Bankmed? Yes, Kaufeee, ek het so 5 jaar in Bankwindhoek gewerk. Okay. So ek was op Bankmed self en in daardie tyd wat ek daar gewerk het, was daar geen bybetalings of enigiets op Bankmed gewees nie. I'll give you an example. My mom, ne? She was in Tsumeb. Sy het in Tsumeb gebly en sy was die bestuurder van Swabou in Tsumeb.
Dit was natuurlik wat die oorspronklike Suidwes-Afrikaanse bougenootskap. It was a building society, and which went on well through from the 80s into the 90s, even in the 2000s. Swabo only merged, I think, with First National Bank here towards the end of the 90s, if I'm not mistaken. And here was the interesting thing. If you used to work in a bank or a building society, you automatically fell into that industry's medical aid, which is called bank med. Okay. And an interesting thing about bank med was that even once you went on retirement, without contributing to this fund, you had full medical cover. Absoluut, ja. And I've also got to say thank you to BankNet, because back in 1989, I started working at Barclays Bank, well, First National Bank in Tsumeb. And I worked for the bank for 5 days, and I signed my BankNet form on the Friday afternoon. And on the Saturday afternoon, I broke my neck on a motorcycle. Oh, And BankNet paid for everything. yes. I think we had something like $200 or something that we had to pay. So BankMed has been for many, many years a Ongelooflijk. very formidable medical aid. Ongelooflike. Wat sê die Republikein in terme van BankMed daarso? Want ek weet dit is op die voorblad, Julia, as jy dit nie die bladsy of die koerant kan optel Yes. en net vir almal van julle wys. So op ons voorblad vandag van die Republikein BankNet, verhogings, bybetalings moet help red. Ja. En wat ek verstaan is dat hulle bybetalings wil opskuif met 10%, né? Kaufeee Something seker reg like that, verstaan, ja. yes. Soos ek nou nog gesê het, toe ek in die bank begin het, my ma was in die bank gewees. Ek kom uit 'n familie van bankmense af. Right. Daar was nooit bybetalings, nooit enige van daai tipe goed nie. In vandag se koerant is dit ongelukkig dat hulle daarna kyk om dalk verhogings, bybetalings Right. moet inbring om BankNet te red, as ek dit Yes, reg verstaan. correct. Yes. And I speak of a little bit of experience here, because at one stage of my life, I was the business development manager for NHP, Namibia Health Plan. And an interesting thing that is developing now is that it seems what the newspapers are telling us, and that what we are reading in between the lines, if you know what I mean, is that BankMed seems to be in trouble. Okay, so the question is, how can that be? Because I mean, the banks are one of the most profitable businesses in our country. I mean, their buildings are the biggest in every town. Yeah. Have you ever noticed, wherever you go, it is the banks and the insurance companies that just seem to have the biggest buildings, right? And then they move their buildings from the center of town into Kleine Kuppe, or they build huge buildings and what. How can it be, that's the question I have, that BankMed is in financial trouble? We are not, well, the German newspaper is saying it, and here it is on the front page of the Allgemeine Zeitung, today, the 16th of June. It says in German, Krankenkasse im Not. It basically means medical aid in jeopardy. All right? It's in trouble. So here comes the thing. They are now talking of possibly moving all the members into private medical aid funds. Nou, dit is nou vir my 'n baie interessante ding. Wie het hierdie mediese fonds en die mense wat dit bestuur, the people that have managed BankMed, have they corrupted it? That's the first question that comes up. In other words, there's more money going out than what's going in. Okay? Normal, what we call possible African theft, like we've seen in aircraft companies, or what we've seen in parastatals, and all that kind of stuff. So that certain individuals who profiteered from this just want to, wash their hands, if you like, so that now
the staff, the bank staff, are now, they need to go, they're in a situation now where they possibly have to go and join a private medical aid fund. The other question that I have is, should they not join a medical aid fund so that they in turn can start paying the contributions of private enterprise? Wat kos jou mediese fonds jou 'n dag? Ag, 'n maand bedoel. Mediese fonds het, ek moet met jou eerlik wees, het through the roof gegaan die Exactly. afgelope paar jaar. Ek vat my ouers. Right. Dis mense wat naby aan aftree is, Ja. wat nou tussen 5 en 7 000 rand 'n maand moet betaal per persoon vir mediese fonds. En wat ons ook dalk in gedagte moet neem aan is dat mediese fondse en dat bank met nou dalk hierdie struggle het, is Ja. koste van behandeling het ook through the roof gegaan. Yes. X-ray is nie nou meer net wat hy was 7 jaar terug nie. Ja. Hy's nou 400% daai prys. Ja. So dinge het so geeskaleer dat ek kan verstaan dat mediese fondse dalk bietjie struggle om by te hou. Well, there you have it. Let us know of your comments en laat weet ons 'n bietjie en dan kan ons dit van daar af vat. Wie het ons op die show vandag? Want hoeveel mense het ons op die show op die oomblik? Ons het so 'n bietjie gesukkel met die internet nou, maar ek het hom alles weer hierso en ek is terug. En ons het vir Zelly natuurlik weer, ons Okay. grootste fan. Sy is vandag hierso. Josie Becker, môre vir jou. Karen Milan, goeiemôre. Sy sê hy het 'n mistige en koue Bloemfontein uit. Dan het ons natuurlik vir Piet. Hallo Piet. Tia, jy het jou prysie gewen. Dirk, goeiemôre, goeiemôre. En dan het ons Gerrit Steenkamp, goeiemôre vir jou. Joachim, môre. Achim, môre. Dan is dit seker nou tyd vir daai tweede prysie, dink jy nie so nie? Ek dink ons gaan vir die tweede prysie. Kom ons gaan vir hierdie ene in die Ek middel. dink ook so, ja. I've just thought of something. Yes, okay, daar's sommer 'n nuwe vraagie, dink ek. Okay. All right. So we've got this wonderful prize of the name that I can't say, Valera. Valera, Pearls of Nectar. Okay, champagne. And we are celebrating Father's Day, which is happening this Sunday, by the way. And then we've got the Tommy Ballard's whiskey. Triple distilled, beautiful, fantastic. Together with the Underberg pocket watch over here and a Underberg that we will be giving away on Infostream Namibia. May I ask the question this You time? may. Okay, cool. You may. All right. So just before we take our commercial break, all right, the first individual on the comments section that can type in @Underberg and hit enter will win this beautiful prize. So why don't you do that, and then we will take it from there. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. Well, there we
we are our Father's Day competition. We'd just like to say thank you to Farm and Ocean. Their prize on Julia's left-hand side. Thank you, Farm and Ocean, for for giving us this Father's Day hamper. Okay, Julia, kom ons gaan nou gou 'n bietjie terug daarson na die comments section. Wie was die eerste persoon wat gesê het onderby? Laat ek net 'n bietjie check. We keep things, above board, if you know what I mean. Ons het vir Wynand Reed gehad. Hy was eerste. So, hartlik baie geluk Wynand Reed, maar jy mag nie deelneem nie, want jy is deel van die maatskappy. You are part of the family. Okay, so let alone we've got a crying Wynand here next to us on the right-hand side. Who was the second? The second one that commented was niemand anders nie as Future Media's Radio Wave. Radio Wave. Hello, our colleagues in the media world. Congratulations. There we go. Radio Wave, thank you very much for joining us this morning. It was fantastic. It's fantastic having you with us. And Julia and I have taken a decision that we will deliver this prize personally to Future Media, which those are our big friends and our colleagues, but Future Media and also Radio Wave and a whole bunch of other media sections out there. Congratulations, you won yourself the champagne, the Tommy Ballards, and also the Underberg clock. And Julia and I will be delivering this to you guys at your offices personally. So, they should maybe just be in contact with us. Right? Yes. Ja, stuur net vir ons daar 'n boodskapie dat ons net weet want daar's mos nou 'n paar presenters op Radio Wave, so ek weet nie hoe gaan julle hierdie ding nou deel nie. It's going to be interesting when we deliver this particular prize, Radio Wave. Stuur ons 'n boodskapie op Facebook, laat ons net weet vir wie ons in die hande moet kry en dan sien ons julle. Okay. So there we go. Okay, so let's just have a look at some of the other people that are supporting us here at Specboom Media, or for those of you who don't know, also our basically our channel Infostream Namibia. Then next weekend, dit is nou die naweek van die 24ste Junie, né? Ek kan nie wag nie. Daai gaan baie lekker wees. Ons is by die Biltong en Braaifees in Otjiwarongo. There are going to be stalls, live music, kids area, and of course various artists like Petrus Ludwig and Laura and also Claudine, then also the world famous Kaufeee Kapelle, and lots of various items for young and old. There's going to be a kids area, so next weekend is going to be the place, Otjiwarongo. En ek weet al daar kom mense van Omaruru af. Sanay en Ollie, sy en Ollie, die twee kies kom ook vir ons kuier. So kom maak 'n draai volgende naweek in Otjiwarongo. Ek dink dit is nou tyd om met iemand anders te praat. Ja, ek dink ook so. Miskien met ons bietjie. So, kom ons kry 'n bietjie vir Rami. Ja, raak vir my stil. Rami, kom tog 'n bietjie nader, kom sit hier so 'n bietjie tussen ons. Okay. Dames en here, hier's 'n baie groot vriend van my. Inteendeel, ons was skoolmaats. Ons het saam groot geword in Somet. Leon Pearson, maar almal ken vir Rami. Rami, dis lekker om jou op die show te hê. Baie dankie om hier te wees. Rami, ek moet vir jou ietsie sê, né? Dis baie nice van jou dat jy van Walvis Baai af gery het tot hierso en dat jy ons beautiful Jenna saamgebring het wat vir ons die Biltong pot maak. Baie dankie. Dis 'n eer, regtig. Okay, so let's talk about Rami and his business. Okay. En miskien kan Jenna net gou hierso ook hallo sê. Kom. So, hierso, that's it. This is a team, right? They're working in Walvis Bay. Okay, so what we've got here, Rami, wat is jou besigheid se naam weer? Photo Ventures Namibia, baie maklik om hierso te lees. Photo Ventures. Yeah, Photo Ventures Namibia. Julia is going to give you the links so you can go and visit them. Okay, ons het hier so pragtige foto's van ons Namibiese landskap. Vertel ons 'n bietjie meer, wat doen julle? Ons is maar meer gespesialiseer in die duine toere by Sandwich Harbour. Daar's baie companies wat dit saam met ons doen. Vandag behoort nog maar net gelukkig aan ons en ons is baie dankbaar daarvoor. Saam met dit doen ons dan ook kayaking en ook moon landscape toere wat jy nogal gereeld doen.
Ons het 'n redelike groot span freelance mannetjies wat saam met ons ry, almal baie goeie guides. Wat die area baie goed ken. Party van hulle sukkel partykeer bietjie met die Engels, maar soos wat Gerard altyd sê, die Franse en die Italianers praat net so swak Engels soos wat hy dit praat. Exactly. Dit maak dit baie saak. As long as they understand As each other. long as it's understandable. Ja. Okay, so photo ventures. Met in ander woorde, julle konsentreer op fotograwe of vertel my 'n bietjie Baie meer. mense dink dit gaan net oor fotografie. My verduideliking daarvoor is ons neem vir julle met julle kameras na die plekke om die mooi foto's te neem. Wow. Wow. Hey, So it's all up to you. So Amateur, it's the personal experience and the photo experience. fantastic. correct. Awesome. En een van die mooiste landskappe wat jy gaan sien in die land. Amazing. I mean, looking at these photos here, this is absolutely stunning. Huh? How do you shoot an animal? With a camera. Hallo. Keep it Nee. alive. Huh? That is fantastic. Ek bedoel, ons kyk nou na hierdie wonderlike foto. Hoe werk dit? Is dit dagtrips of is dit oornagtrips of hoe werk ons dit? het, dis alles, kom ons noem dit halfdagtrips, maar ons het ook voldagtrips. Daar's party mense wat bietjie meer tyd wil spandeer. Ons normale tye is tussen give or take 8:00 in die oggend tot 12:00 en dan weer van 12:30 tot 5. Wow. 'n Baie belangrike ding bly natuurlik altyd jou getye. Want as jy 'n hoë gety het, kan jy by die lange wand nie inkom nie, so jy kan nie al die pad inry. Lange wand is wat? Die lange wand is daar waar die see en die sand meet. Daar kom En die is twee dit 'n by lang stuk? Daar is omtrent 'n 4 kilometer stretch vandat jy by die lange wand aankom tot jy by Sandwich Harbour aankom. So you've got to go through Langewand in order to get to Sandwich Harbour. If it's high tide, it's a no-go. Dan stop jy daar, maar daarvan af gaan jy dan in die duine in. Okay, maar En hoe dan lank kom jy by die mooi plek. Hoe lank vat dit nou om Langewand te ry? Is dit Langewand? 5 minute, 10 minute, wat hoe? Ja, kom ons noem dit 10 minute. Maar dan moet- dit vat langer want jy stop altyd vir foto's. Wow. Okay, so ek wil nou graag ek het nou my kamera ingepak. Ek het my beautiful vroutjie Zelly ingepak en ek vat my eie kos saam en my eie drankies of hoe Nee. moet ek my eie kar bring? Nee, ons bederf vir julle, julle ry saam in ons kar, jy kry 'n professionele drywer wat vir jou invat. Oeh, Jy lekker. kry 'n piknik in die duine, jy kry champagne, bier, Holy camole, ja. drankies. Ja. En jy gaan geniet net jouself. Ons doen die werk, julle neem die foto's. Dit klink vir my na 'n Dis, plan daai. I think hoor. you've got me sold by the way. Ek dink dit gaan nou die geval wees dat ons seker maar vir Infostream 'n bietjie moet Walvisbaai toe bring. En onthou net, né, Sandwich Harbour is nie 'n hawe soos Walvisbaai of Loederrits of Kaapstad nie. Is just a spot in the middle of nowhere. Why is it called Sandwich Harbour? Is daar het daar vroeër mense 'n hawe wou ding doen? Daar is 'n bietjie spekulasie, ek gaan gou so skryf. Is reg? Dis eintlik baie interessant. Right. Die Duitsers wou destyds by Sandwich Harbour 'n hawe oopgemaak het. Okay. Intussen het die sandbank van Sandwich Harbour het 'n bietjie hoog opgekom en hulle was al reeds besig met Walvisbaai se hawe wat natuurlik 'n beter bed was. Okay. So Sandwich Harbour het net weggeval en meer net van 'n attraksie geword. Yes. Daar's baie geskiedenis oor Sandwich Harbour wat ons nou nie alles sal by kan ingaan en so aan nie. Feite is daar was actually vir 'n lang tyd mense wat gebly het in Sandwich Harbour. Nee, permanent. Permanent gebly het. En as ek mag verkeerd wees, maar ek dink die laaste mense wat daar weggetrek het was rondom 1953. Van daar af het dit net 'n attraksie geword. Aanvanklik net 'n visvangattraksie, maar nou is dit een van die mooiste plekke in die land wat die wêreld wil besoek. Wow. So, Fascinating. So dan het julle nou 'n bietjie geskiedenis wat Rammy hierso vir ons vertel. Go to Photo Ventures Namibia en gaan boek 'n bietjie 'n trip Sandwich Harbour toe. Het jy sê vir my gou, Rammy, is dit sê maar is daar is dit moeiliker in die seisoen om by julle te boek want julle is dalk 'n bietjie oorboek? Ja, Wat is die beste tyd van die jaar om 'n Sandwich Harbour trip te doen? almal hou ons van die somer, want nou hoef jy nie so koud te kry nie. Ja, natuurlik. Okay. Maar ons besigste seisoen is middel Julie tot einde Augustus en 'n bietjie in September. En dit gaan alles oor jou Europese somervakansie. So dan is dit by hulle somer, maar hulle kom in ons winter in en kom geniet ons werk. En dis 'n dagtrip, is dit? Ons is 'n halfdagtrip of 'n voldagtrip. Daar is natuurlik baie ander opsies ook, maar
Kontakgerus, ons praat oor dit. Maar sal jy nie die voldag trip eerder voorstel nie, dat 'n ou dit alles kan inneem, want dit is so 'n ongelooflike omgewing. Dit is 'n kwessie van hoeveel tyd het jy beskikbaar. Nou baie van die mense wat hulle graag doen is 'n kombinasie. So dan doen hulle omdat ons die bote net in die oggend regtig kan doen. Jou marine Vertel ons. as jy nou Pelican Point toe op die boot gaan en dit doen julle ook? Nee, ons fasiliteite. Julle fasiliteer. En dan as dit klaar is, namiddag begin jy winde gewoonlik en dan is dit nie lekker op die see nie, so dan vat ons die mense in die middag. Sundowners En dan kyk jy eerder na ek sou eerder vir 'n kombinasie gaan. As 'n voldag net op sandwich te spandeer. Doen al twee, want al twee is mooi. Daai is 'n goeie punt, Ja, al twee is mooi. Fantastic. So die eerste deel van die dag doen jy die water, en die tweede deel van die dag doen jy die Maar sand. Kaufee, het jy dit al gedoen? Nee, ek het die harbor, I've done the Ja, harbor die trip thing. watergedeelte. Yeah, but I haven't seen sandwich yet. Maar julle doen die maanlandskap ook, the moon landscape. Don't you guys do something there as well? Ons doen. Okay, this is Dis 'n heel ander ballgame weer. Daarso is jy weer in die klipwoestyn. aha. Okay. Nie so baie sand nie. En alles het sy voordele en sy mooi. Well, there we have it. Rami, this is fascinating. So if you are in Walvis Bay, or if you're coming to Namibia as a tourist, go to Photo Ventures. No, Julia's put in the links, no? Ja, ek het vir die links Daar het ingesit. ons dit nou. Oukies, moet dit nie uitmis nie. Sandwich Harbour is een. Ek weet baie van ons het al die hawe ding gedoen, die Pelican Point gedoen. Maar die Sandwich Harbour trip is 'n regte experience. Ek boek sommer 3 dae, doen die Moonlight of die Moon Landscape, die Sandwich Harbour en dan doen jy sommer weer die water ook. Yes. Rami, baie dankie dat julle dit spesiaal opgery het. Dit is vir ons 'n groot eer en ek julle iets vertel. Wat wil Rami vertel? Rami het ook 'n surprise. Kom hier so. What's a surprise? Het Rami. Hy het vir julle iets wat hy present. Okay. So Rami has My got hele a gesprek oorgevat van die kant af. ja. Jenna's in die agtergrond. Okay, so we've got comments from the Peanut Gallery, maar dit gaan eintlik oor Rami wil ietsie sê. Wat wil jy sê? Wel, ons gaan aanbied vir 2 persone. Ja? 'n Prys, julle kan besluit wat so vrae julle wil vra en so aan. Okay. In Julie vir 2 persone 'n halfdag trip sandwich doen. In Julie 'n halfdag trip Sandwich Harbour toe word gegee deur Photo Ventures. Dit is nou 'n nice surprise, hey? Jo, dit is 'n groot prys. Right. Okay. So I think we're going to do the same. The first person that types in at Photo Ventures Namibia. At Photo Ventures Namibia wins the prize for 2 people for a half-day trip to Sandwich Harbour in July. Okay? Anything from now up to in July. Anything from now up to the end of July. Julle swak op moeders. Julle moet nou begin tik daarso aan die kant. En ja, moet nou nie die intik en dan wen jy die prys en dan gaan jy nie. Okay? So like, hello. Concentrate a little bit. We're going to take a quick commercial break en dan wys ons gou vir julle weer hierdie. Fascinating, these beautiful pictures of Photo Ventures Namibia, and as we said, you stand a chance to win a prize of 2 people, a half-day trip to Sandwich Harbour. And let me tell you something, that is a baie beautiful plek daar, né? Dis ongelooflik. Huh? Okay, so asseblief, the first person to type in at Photo Ventures Namibia, one word, you stand a chance to win that particular prize. So ja, kyk net daarso, kyk net hierdie beautiful landscape. Dis ongelooflik. Nee, Hoe die unbelievable. Ocean meets the desert. Exactly. Nêrens in die wêreld het jy Hey, hierdie ou Piet van Bloemfontein, jy mag weer nie deelneem nie. Maar onthou net, né, in Suidwes wil ek graag bly. Dis die wêreld net vir my. Ag, as Piet 'n trip hier reël dan maybe toe, dan kan hy seker deelneem. Ons vat hom af na Rami toe. No, don't you worry. Ons moet hom op 'n call ietsie gee, verstaan jy? Ons het ons wenner Kaufee. Ons Check. kan dan nou. Hi, Ons het het ons 'n ons wenner. wenner. Daar's 'n foto van hierdie flaminke. Rami, weet jy hoekom staan 'n flamink altyd op een been en trek jy aan die een op as hy slaap? Ja. Het jy al gesien? Want as jy al twee optrek, Dan gaan hy in die water in, verstaan jy? That's massively interesting. Okay, so here we are back again. Julia says that ons het 'n wenner, we've got a winner. Okay, who's the winner?
Ons wenner is Erna de Klerk. Well Hallo done. Erna, groot hande klap. Erna, ek hoop jy is in Namibia. Jy moet net sê ja, ek is in Namibia. Ja. En dan moet jy asseblief sê vir ons dat waar jy is, dat ons dit 'n bietjie kan weet waar jy is en dat ons die nodige reëlings kan tref sodat Rami en ook dat Jenna vir julle moet in kontak wees met mekaar en dan gaan jy op daai beautiful trip vir 2 na Sandwich Harbour toe. Baie dankie Rami. Ons waardeer dit baie. Ja, is 100%. All right, so let's just have a look what we need to do. We're just going to take another commercial break from one of our big friends, and then we'll be back. And then we've got F1 Auto Traders. If you want to buy or sell your car, then be in touch with Andre at F1 Auto Traders. You can be in touch with Andre at 081-387-7029. And then we'd also like to say thank you to our Warm Wednesday special. Okay, so this is Namib Smoked Meat House. Julle moet hulle 'n bietjie try. Hulle is hier so in Olympia. And they make the most fantastic smoked meats. Go to Namib Smoked Meat House. If things aren't that good, if somebody passed away or it's the end of life, Dit gebeur. then you need some assistance. Then you go to Abigail Smith from Fern Funeral Solutions. Abigail and her team, they take care of all your funeral needs or your whatever it might be. You know, they sort out death certificates, you know, and they arrange for a burial or cremation and all that kind of stuff. So this is the time where you need to have a friend, and Abigail Smith from Fern Funeral Solutions, they will help you out. That's it. Daar het ons dit. En ons is Okay, so ons het nou wenners. Ons moet seker 'n notas vat hierso. Ja, ek het my notaatjies Het jy jou by my, notaatjies ja. hierso? Okay, so the winner of the Farm and Ocean was Van my oudste winnaar was Tia Schultz geweest. Tia Skutte. Ag, Tia Tia Skutte Skutte, geweest, dis reg. ekskuus tog. En dan die Photo Ventures Okay, Photo Ventures. was geweest Emma de Klerk. Daar sê Ek het Emma. nou nog gesê Erna, want ek het my brille op. Ek kan Okay. nie mooi sien nie. Is Emma de Klerk Emma, met wel, 1 M. mooi Sy het gedoen, vir ons Emma. gesê. En dan die wenner van die Undi Ja, dis reg. was The Tommy Ballads. Do we have to check our stuff there again? It was Radio Wave. It was Radio Wave. That's ja, what dis she's waar. in. Okay, cool. So ons het nou nog 2 pryse om vir julle weg te gee. Dit is Chef Terry se heerlike hamper. Ek wil Ja. daai ding die hele tyd soos ek kryf dit. Ek wil dit hê. En dan die paar sonbrille Yes. by My Eye Optics. Ja, ja. So ons het nog 2 pryse om julle weg te kry. Moenie weggaan nie. Ek weet ons is bietjie lank op die show vandag, maar ons kuier so It's lekker. because it's Father's Day, by En the ons way. maak potjie. Onthou mense kan nie 'n potjie jaag hê. Okay, Julle weet dit. so for those of you who don't know where our big friend Dirk Kleinschmidt is, he is on a trip with a back to basic motorcycle people. Okay, and they've taken a trip into the north. Ja, so Grootfontein, hulle was in Grootfontein. Yes. Hulle is op die oomblik in die Wundu. And the back to basic motorcycle trip is basically you are only allowed to use that what you can take on your motorbike. Okay, so let's have a quick look at this. Okay. Genau. So there you've got all the info that has happened. Also thank you to our IT team that have made this wonderful reel for us. Ons is baie bly ons het julle aan boord. Ek weet, ons sien julle nou daar aan die ander kant. En dan kry julle dalk ook 'n klein onderbergietjie. Okay.
Alright, kom ons kry gou vir Jenna. Jenna, kom gou hier so na ons toe asseblief. Okay, ons het vir Jenna. En Jenna maak vir ons 'n potjie. Okay? En hier sê lyk sy nie te pragtig nie. Huh? Kyk net nou, dis sommer 'n klein jong. Hoe dan nou? What happened? Okay, Jenna, dis lekker om jou op die show te hê. Dankie dat jy en Rami saam van die kus af gery het net om by ons te wees vandag. Dit is baie special. Net? Okay. So, vertel ons 'n bietjie meer. Wat doen jy daar in Walvis Bay? Okay, ek is 'n freelance guide. 'n Guide. En ja, Okay. ek spesialiseer weer in moon landscape. Right. So ek kan dit alleen by myself ry. Ek het nie 'n man nodig om my te help nie. Okay. Dis That's say. So there we go. En ons het nou 'n paar vroue guides wat en Photo Ventures het begin met dit om vroue guides te hê want die toeriste geniet vroue guides baie meer. Ons het so 3 vroue guides wat Sandwich Harbour ook ry. Ja? Ja. Dan bestuur julle die karre. Ja. There we go. I'm going with Jenna because women are the better motor drivers. Thank you very much. Kas hy. Ja. En so met ander woorde, jy's 'n sê maar freelance guide, so met ander woorde Rami bel jou en sê, "Okay, jy vat vir my 10 mense of 5 mense om foto's te gaan vat." Is dit reg? Ja, wat eintlik gebeur is ek werk eintlik fisies vir Photo Ventures. Okay. So as daar nou 'n moon landscape inkom en daar is 6 karre uit Sandwich Harbour toe, maar daar's 1 moon landscape, dan vat ek die moon landscape en die manne en die vroue guides wat die duine nou al ry, want ek is nog nie heeltemal getrein in die duine nie. Right. Ja, nee, ek kom daar. En dan ry hulle duine toe en ek ry moon landscape, Welwitschia, En al daai goedjies. Is daar wel- musical rocks. So if somebody wants to see the Welwitschia, you'll be able to take us and show it. Yes. Wow. Do you know that the Welwitschia is the oldest plant in the world, isn't it? Dis ongelooflik. And Was jy al they fisies live like by- something like 2 million years. Maar was jy al fisies by Welwitschia? Het jy al nog gevat? Ek het die voordeel gehad een keer om op 'n Welwitschia trip te gaan in Kaufeeland. Okay, wel, dit was dalk Damaraland, want Damaraland grens was nog aan Kaufeeland. And then I ended up for some other reason with these people that we went with in a Welwitschia forest. Ja. Unbelievable. That was unbelievable. Wow. And I speak from what I've been told. There's a little bug. Daar's 'n gogga, nee. Want jy kry die manlike Welwitschia en die wyfie Welwitschia. Jy kan my reghelp want jy sal dit alles weet. Sekundeer. En dit is as gevolg van daai gogga dat daai plant dan basies reproduce. And let me tell you, we're now talking millions of years, hundreds of thousands of years that these plants live. Vertel ons 'n bietjie meer oor die Welwitschia. Sover ek weet het hy net 2 blare. Nee. Ja. Hy het 2 blare. Lyk en soos wat hy ouer raak, Ja. dan dit as jy die Welwitschia sien, dan lyk hy asof hy klomp blare het. Maar dit is soos wat hy ouer raak, dan split die blare se punte. Yes. Right. Maar hy hou nooit op met Groei groei nie. nie. En daai klein bucks, daai rooi bucks, Yes. hulle is soos 'n en hulle byt baie seer. Hulle is soos jou skoonma. Byt hulle jou. Ja, en hulle is lelik en aggressief, maar oulik en cute as jy hulle Moet dit nie aan hom sien. vat nie. Nee, hè? nee, Right. nee. Okay. So hier het ons vir Jenna. Jenna is from Photo Ventures Namibia. Book your trip with Photo Ventures Namibia and she will take you to all those nitty-gritty places. And, Wat moet ek in Ja, Italiaans sê? Ons hoor nou hier van die Peanut Gallery die af. Peanut Gallery van die regterkant af. Italiaans praat. Sal jy vir ons iets sê in Italian no. Nee. Nee. Oh, okay, excuse me. I told you we are not putting you on the spot. We'll never put you on the spot here at Infostream. Okay, so Jenna, vertel ons gou 'n bietjie oor jou potjie, want jy maak vir ons mos nou 'n potjie hier in die agtergrond. Ja. Hierso. Okay, wat is dit? Is 'n biltong pot. Aha. Ja. Okay, blykbaar word jou 'n biltong pot word nie geklassifiseer as 'n offisiële pot nie. Wel,
elkeen het mos sy eie opinie en hulle is geregtig op hulle eie opinie. Vir my Okay. is dit 'n pot van is baie maklik om te maak. Daar sê. Okay. Verstaan jy? So, vertel ons gou die basics dat die mense daar buite kan verstaan hoe maak mense biltong pot, sorry. Hoe maak mense biltong pot? Okay. Jy het jou eie en green peppers wat jy opsny dan so wat sortei jy dit. Ja, ek kan ook Engels praat. Ek weet nie of dit Engels is nie, maar ek Dit kan. is Engels. Okay. En dan gooi jy jou biltong in en jy spice hom en jy roer hom deur Ja. en dan gooi jy jou noodles in en eindig hom met 'n room. Noodles eindig met 'n room. So kan ons eers gaan waar ons of sal jy dalk vir ons die offisiële Jenna biltong pot resep aanstuur? Of is dit 'n geheim? Nee, Julia. dis baie maklik. Is dit? So jy sal hom vir my aanstuur en dan kan ek hom vinnig vir ons hierso op post dat al ons luisteraars ook 'n biltong potjie kan probeer. Ek dink Tia moet dalk vanaand as hulle hierdie lekker braaitjie doen, dan kan sy 'n biltong potjie maak. Ons wil nog graag 2 groot draaf, maar wil jy 'n draaf drink? Want ek dink dit is belangrik dat ons ietsie drink met die of wil jy iets anders drink? 'n onderbuk. Onderbroek. Ons het 2 groot draafs nodig. Okay, ek gaan 3 definitief vir julle hierdie resep in die hande kry by Jenna en dan gaan ons hom vir julle op ons Infostream page laai. Yes. En dan kan almal en 'n biltong potjie is 'n regte potjie want hy word in 'n Net swart by pot the gemaak. way. Net Okay. by the way. For in case you didn't know. Nou ja, toe. En baie dankie. Tina, dat jy dis by ons was. altyd Dit is heerlik, baie ja. nice van julle. Heerlik om jou hier te hê altyd, maar gaan ons jou nie uit jou kos maak uithou dis nie. klaar. O, is jy klaar? So jy wag net vir ons. Ek wag vir julle Okay. weer eens. So what we're going to do is we're just going to say thank you to a couple of more of our supporters out there. And then we'll be back and then we'll be tasting Jenna's biltong pot. Only here at Nico's Pub and Grill. Vat dit vir ons op Vrydag.
My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. Right, and we are back. We're back. Had a little bit of a power problem, but Varta was able to sort this out. for us. Azai. I'll say. Okay, so we are back. Het ons 'n wenner. Let Julia just go and check out and do the necessary auditing hier. So, en intussen tyd, Jenna, ek dink jy kan so lank jou potjie begin opskep. En dan kom sit jy hier tussen ons en dan vertel jy ons oor jou potjie 'n bietjie meer. Dis nie dit. Kom, het jy al klaar opgeskep? Ek gaan nou. Okay, sy gaan nou. En ja, die vraag was, wie was die 3 entiteite wat Chef Terry in Tatakulu Barbershop en My Eye, wie was die maatskappye wat hierdie prys Yes, gesponsor ons het? klank was nou afgewees Ons vir die klank- luisteraars het dan nou eers die vrae gehoor het. Okay. Almal sit en wag in So the spanning. first person who can tell us who these 3 prizes came from, you are the first one that will win this particular prize. In the meantime, we have to take something for ietsie vir die keel. Prost. Ja, dis die probleem wat ons het hierso by Infostream. As ons ons onderbers op 'n Vrydag op Food Friday drink, dan bly al 2 presenters stil. Dis nogal 'n probleem, né? Ja, dit is Want dit nogal. vat 'n tydjie om hierdie dingetjie te drink. So who's the first person that can tell us that the 3 prizes that come from Chef Terry, Tatakuru Barbershop and My Eye, you stand the chance to win this particular hamper
haircut and a shave, and also a pair of sunglasses. Yes. Het ons al 'n wenner? Ziel het nou vir ons laat weet, ons Ja, het maar- nog nie die vraag gehoor nie. Is die klank reg? Kan julle net met ons Is die- confirm of julle ons kan hoor? Sê net 'n ja of gooi net 'n shot daar. Sover ek weet, het ons die klank uitgesorteer. As far as I know, let me just go and have another look. If Julia can, she can also turn on the sound on the laptop to go and figure out that for one you. out. And because we certainly. She can also turn on. Daar sê. Here we go. We've got sound. Yes. Okay, so ons klank is weer reg, oudjies. Anders het die vraag gevra. Die finale 3 pryse saam wat van Chef Terry af is. Okay. Van Tatekulu, Nico's Trailer en dan van My Eye Optics af. Die eerste wat vir ons kan sê waarvan af die finale prys. Ja. So 3 sponsors is, wen hierdie pryse. Okay. And you've got to put it into the comments section, and please remember, friends, family are not allowed to partake. Okay, maybe sit ons maar daar so ons neer. maar vir my hierso. En dan moet jy hierso by ons nou kom sit en dan moet jy nou Ja. hierdie ding vir ons verduidelik. Okay, kom sit nou hierso. Okay, so we've got our Nico's Pub and Grill cutlery. Dis weer 'n heerlike Vrydag, Food Friday on Infostream. Daar sê, daar het ons dit. Okay. Vertel ons 'n bietjie meer. Dit is die wêreldberoemde Jenna Biltong pot wat sy pragtig bedien. En laat ek net kyk in daai potjie. Ek beweeg dit net 'n bietjie verder. Is dit hoe Biltong pot bedien word Ja. in klein potjies? Okay. So ons het nou hierso gebraaide eie, is dit reg? Ja. Green pepper. Green pepper, okay. Ja, en dan kom daar mielies en mushrooms ook by. Nee. En dan eindig jy ons nou af met 'n lekker roompie. Met 'n lekker roompie. En eet 'n mens om so direk uit die potjie uit. Ja. Okay, kan ons Die oopmaak? idee, ja. Gaan ons proe. Dit lyk heerlik. This looks absolutely delicious. I'm going to try and pick this up. Miskien brand hy my. Nee, hy hoor nie. Sien julle daarso? Dit is hoe dit lyk. En hier het ons die wêreldberoemde Jenna Biltong pot. is nogal Absolutely divine. Chef Jenna. Dit het Nee. nogal 'n ringtoon, nê? Wêreldberoemde Jenna Biltong pot. Die Absoluut, wêreldberoemde absoluut. Jenna Biltong. Snap, Maar snap, jy is snap. wêreldberoemd. So. Okay, ek gaan nou eers hierdie probeer en try. Liewe ouers. Ha? Ja, Al die pad van Walvisbaai af. ek het nie net rooi lippe nie, ek kan kook. I ook. know. Imagine. Maar nou, hierdie biltong stukkies wat jy hierso insit, né? Dis ja. Soos hierso. Is dit 'n biltongkie? Is dit beesbiltong? Dis beesbiltong Ja. en wat jy dan nou nie jy moet hom nou nie soos in wat hulle omkerf nie, klein bietjie dikker, dan moet dan bietjie vleis ook aan wees. Ons girls hou van vleis. Ek weet. Maar yeah. I'm totally with you on that one. But okay, so met ander woorde, jy vat 'n biltongkie, jy kerf hom met 'n vekkie aan, is dit Yes. reg? So it's got to have a little bit of beef fat on it. And then okay, braai jy die biltong? Ja, saam met jou eie en jou green peppers. Okay. Braai jy hom sodat hy die geur kan kry en dan kan jy either jou eie stok maak. Ek weet nie wat is stok in Afrikaans. Ons Wat praat noem jy Engels, dit? Afrikaans, Duits, alles. what do you call A it? chicken Stock? stock, What? 'n brou, 'n brr, begin met 'n b. Aftreksel. Dis reg. Daar sê. Laat daai Italiaan nou vir jou vertel. Herman Oosthuizen ons Nee, Italianer. hy joh. Dis 'n okay, so dan vat jy een van daai blokkies, daai aftrekselblokkies, Yes, en dan kan jy dit dan sit jy dit in en dan dit omdat dit 'n beef is, dan trek hy lekker in, dan maak hy die biltong onthou. As jy biltong braai, dan raak hy tyer as wat jy hom net normaalweg so gehad. So jy maak hom hy moet so half rouerig wees of Ja. hoe sê julle manne? Ja.
Hy moet nog hy rooi in hê wat Ja, dis hy moet nog hy sappietjies in hê. Ekskuus dat ek so stil is, hoor ek eet so lekker. Hulle sê ons Dit is heerlik. dis al wanneer 'n vrou se mond stil is, is sy kos daar. Ek moet ietsie vra. Jy het voorheen gesê, toe Rami, jy en ek gesels het saam met Julia, toe ons nog nie op die show was nie. Hierdie potjie is 'n vinnige pot, en jy moet weet hoe om hom te maak, Anders Wat- kan jy hom. anders gaan dinge verkeerd. What is the risk of this pot going, dat hy nou nie, Kyk, dit het baie met geur te doen. Okay. So as jou spices nie reg is nie of jy oordonder hom met spices, dan ja, so right. sorry. Oordonder is No 'n spicy Afrikaanse woord. language, this is not a family show. Okay. Dis eintlik 'n woord in Afrikaans. Dis nie 'n vloekwoord nie. Dis overwhelming. Yes. Jenna, she'll take you on a cruise. Okay. Alright, wat kan er verkeerd gaan met hierdie pot? Hy kan baie droog wees. Hy die biltong kan baie taai wees. Ja. So dit jy moet regtig kop hou en kyk luister, 'n biltongpot kan van hierdie een is nou baie vinnig want ek het blik mielies gebruik en blik mushrooms, maar as jy die normale mielies en daai goedjies gebruik, dan kan hy tot en met 'n uur na 2 ure toe vat. So hy kan so lekker lank vat soos 'n potjie. Yes. Ja. Yes. Fantastic. En jou kole moet baie stadig wees. Hy mag Dit nie moet te nie warm raak nie. Glad nie. As ek- Want as hy te warm raak, dan Ja. Pragtig. Dit proe heerlik. Baie Heerlik, dankie Jenna. well done. Al die pad van Walvis Baai af, né? okay, As so hy daai tot dit. julle sê dis nou lekker, so waartoe moet ek die cheque stuur? Nee, invoice ons, né? Kaufeee, Okay. lyk vir my ons het ons wenner Okay. op die groot prys. Ja. Ek is net nie doodseker om die naam te sê nie. Well, okay. Samox Kutsie, as ek dit nou reg sê. Right. Samox Kutsie. Yes. Samox Kutsie, hy het gesê dat 'n Kulu chef Terry in my my eye. eye. En hy was die eerste. Hy was heel Hey, ja. Samox, well done. Okay, so Samox, asseblief wees in kontak met ons, anders kontak ons jou op Messenger of bel ons op die nommer hierso wat hier onder op Ja. die Ek dink die beste is sê vir ons 'n WhatsApp hier by 081 Dis reg. 432 8233. Dan kan ons gesels oor Doen vir ons ook 'n guns, stuur dit ook met Messenger asseblief, maar Samox, jou prys hou ons vir jou uit. Wel dan, groot hande klap aan al ons wenners. Hey, well done. Well done. Okay, and slowly but surely that brings our show almost to an end. We are just going to show you what the B2B guys are up to, and then we're going to say our goodbyes. So don't go away. Ons moet die forecast doen. Okay, jy's klaar. Fokus lekker dankie. Lekker. Jippie! Jippie. Nog gaan ek druk. That's it. Ek love jou. All right, and there we are, our Jenna. Okay, so we've got the winners. Julia, let's just go back and make sure that we've got the list. Our big prize winner is Samox. Samox, please stay in touch with us so that we can make sure waar ons jou prys vir jou kan aflewer of jy kom haal hom by ons. Dan wil ons ook net also congratulations to Radio Wave. Radio Wave, you won the Infostream Namibia prize with the Tommy Ballards, the champagne and also the pocket watch from Underberg. En dan die wenner van ons Farm and Ocean prys. Farm and Ocean was Tia Schutter geweest. Schutter. Tia Schutter. Jy's Tia Engel, ag Schutter. jy's Duits, jy weet hoe om dit uit te Dis spreek. Schutter. Nee, jongen, dis ek is Afrikaans, Schutter. Schutter, Tia Schutter. Sy was ons wenner van die Farm and Ocean hamper geweest. Ja. Radio Wave was ons wenner geweest van die Whisky, champagne en Onderberg Onderberg. whisky champagne en dan Erna de Emma de Klerk. Ek sê alweer Erna want ek het nie my brille aan nie. Emma de Klerk is die wenner van daai Foute Adventures, daai heerlike prys in Walvis Baai.
wat geldig is tot einde Julie toe. Dalk Emma, sal jy ook net met ons in kontak wees Dis by reg. 081-432-8233 dat ons net met Ramie julle kan gesels, hoe julle by mekaar kan uitkom. En dan ons finale groot pryswenner was dan ons sou gewees saam op Koetsie. Ja. Wat dan nou die hampertjie gewen het van Chef Tini en ek sê vir julle daai is wêreldklas chili souse. Daar sê. Dis ongelooflike souse. En dan ook die sonbrille en van Johanna by My Eye. en die van Johanna by My Eye en dan natuurlik die Cut and Shave by Tatikulu se Nico's trailer. Wees asseblief in kontak by ons of met ons by 081-432-8233 dat ons die pryse by julle kan uitkry en baie dankie vir almal van julle wat vandag deelgeneem het. Vandag was my eerste keer wat ek gehost het. Ja. En ek moet sê ek het Well done. vrek baie geniet. Well done. Klink so jelly. Well done. Well done. Baie dankie julle. Julle het my laat welkom voel hierso. Dit was ongelooflik geweest. All right, and that is our show for today. As far as the weather is concerned, we're just going to tell you that the weather at the moment in Namibia is the best. It's Friday, and it's beer time. So, to all of you, thank you very much for joining us. Julia, baie dankie. Oeh, hy biertjie hierso. Prost. En Prost, né? On this beautiful Friday and happy Father's Day for Sunday. Yeah, All the that's fathers happening out there. on Sunday. All right, everybody. Thank you for joining us. See you on Monday. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.